Jij kan baie trots voelen. Dit was een heerlijke functie. Ik zou het nooit zo naar jou kunnen doen. Natuurlijk zou jij. Ga je me niet te missen Abba of iets? Nee, eerlijk nogal zwaar. Van 7de Laan tot Semi-Soet, geef vir Anel Alexander een rol en sy speel dit. Gee haar een flik en sy maak dit. Ons het besluit om op te vang met hierdie veelzijdige actrice en vervaardiger. Shalene onthaal haar by Askari Lodge in Magaliesburg. Anel, jy het nou soveel rolle in jou leven vertolk. Waar voel jy die lekkerste, die gemakkelijkste? Ek geniet die diversiteit van wat ons doen. Ek geniet het dat ons kan film, tv, theater, radiowerk, bietjie iets van alles doen. En in Suid-Afrika, denk ek, is het vir my lekker dat ons nou as filmindustrie begin nuwe genres aanpak. Ons doen bietjie komedie en romantiese komedie en drama en so. En as actrice en as vervaardiger is dit vir my baie opwindend. Om aan albei kante van die camera te werk, sê sy, help haar om nederig te bly. Haar beste raad aan nuwe akteurs is om te besef dat hulle net 'n klein deeltjie van die groter masjien van theater, televisie en films uitmaak. Anel, toe ons laatst met jou gestels het, was het nog oor Semi-Soet, maar sê die dinge daar so baie ding in jou leven gebeur, en mees onlangs die fantastische fliek Vaanse Trein. Praat met my daar oor. Ja, ek moet sê, Vaanse Trein was vir my radige absolute hoogtepunt in my loopbaan, maar ook actually in my lewe ook. Die hele experience rondom dit was regtig net vir my ongelooflik gewees. Dit is my gevoel, asof ek vir die eerste keer die geleentheid gekry het om in die groot menstafel te sit. Jy weet, ek onthou die eerste dag dat ons in Klaarstroom aankom, klein Karoo dorpie waar ons geskiet het, het ons 'n read-through gehad van die teks en hier sit ek om 'n tafel saam met Marius Weijers, Dion Lotz, Kobus Rousseau, Sandra Kotze, Koos Roets, Aja van Merwe, Nicola Annekom. En weet, ek het myself so geknyp, want dit real, gebeur hierdie rarig. Ek bedoel, ek het van die mense geleer op waar sit hier. Dit is net ongelooflik. So ek het so bevoorregd gevoel om te kon deel wees van die wonderlike projek. En dan natuurlijk die groot bonus was, is ons in die Karoo geskiet. En die Karoo is net absoluut een magiese plek. En die mense van Klaarstroom het ons net so bederf en omarm en die hele dorp het saam movie gemaakt. Hierdie oom het 'n hond gebring en daai tannie 'n hoender en hierdie boer het 'n skaap aangedra en hierdie tannie bakke vol koeksisters en het was regtig 'n ongelooflike ervaring vir my gewees. Shalene wou weet hoe dit vir Anel was om in die haar eerste periode fliek te speel. Anel wou demonstreer eerder as vertel. By die lodge is 'n versameling ossewaans en perdekarre uit die 1800s. So, dit was konserttyd. Is ek vir jou mooi, Shalene? Anders. En nou, ons het nou al ons requisite, dis die mooie woord. Wat is nou die volgende belangrike ding wat die mens dink jy moet onthou as jy so 'n periode stuk doen? Of net? Ach, ek dink as akteurs dit belangrik om alles om jou te gebruik. Jy weet jou omgewing, is dit koud, is dit warm, is dit waai die wind, is daar reën. Is jy op 'n oorige paard? En dan ook baie belangrik om teenoor jou mede-akteurs te speel en regtig te luister. Ja. Jy en jou man James het nou onlangs, ek dink na so 7 of 8 jaar, vir die eerste keer weer teenoor mekaar gespeel in die produksie geraamd is in die kas. Vertel my van daai ervaring. Ag, is altyd vir my lekker om so my man te speel. Op die verhoog, voor die camera, waar ook al. As akteur is dit baie belangrik om jou mede-akteur te vertrou. En dis iets wat ek en James reeds het. Daar vertrou is daar en van daar af kan ons lekker bou en lekker speel. En ons is baie verskillende type akteurs. James is baie kreatief en impulsief en hy is nie bang om kanse te vat en dinge te probeer nie. En ek is nogal baie technische, jy weet, ek hou van te beplan, ek hou van voorbereid te wees. So, ons voel mekaar eintlik baie lekker aan. En nou, ons is nou hier, al ons requisite is reg. Dis 19:10 reg, denk ek. Min of meer, die son is besig om te sak. Ons is op die langpad. Wat moet ons nou doen? Help my. Hoekom is ons op die langpad? Ons is op pad Klaarwater toe. Ons soek 'n skaap. Ons soek 'n skaap. Een van ons skape is weg. Een van ons skape is weg. So jy is bekommerd. Ons is bekommerd. En is het koud? Is het warm? Ek dink is baie warm, so ek haal my serpie dalk af. Die vrouens van daai het hulle serpies afgehaal, was 'n taboe. Nee, hou aan. Ons is kuis. Al die velletjies toe. Ons soek die skaap. Hier gaat ons. Om diekie skaap. Soos in die Amerikaanse movies, as hulle so bestuur, ons moet seker nou so. Nee, so. As ons begroting groot genoeg is, kry ons iemand om die waterskit. Vir ons. Maar ons is Suid-Afrika, so ons moet dit self doen. Ons moet dit self doen. En ons soek die skaap. Soek skaap, ja. Alle soek ons altijd. Soek die skaap. Daar! In die verte! Marina! Dis nie een skaap nie, man. Dis een aardvark. Jou oor laat jou nie steek op die ouderdom. Kalfoot oor die Drakensberg, hier gaat ons. Oké, weet jy wat nie, ek denk ek los die spel vir jou.
Vra jy oor toekomsplanne, noem Anel dat sy en haar man James besig is met 3 filmtekste, maar sy is nog nie reg om uit te brei daaroor nie. Buiten haar werk is sy baie mal oor haar familie en het sy haar aangenome sissie Pulane genooi om saam te kom kuier. Anel, is jy 'n proper se groot sissie, want jy het omtrent 20 keer na jou foon gekyk om seker te maak Pulane is veilig. Ek weet nie, vra haar. Ek dink sy is definitief, ja, nee, van dat ek klein was. Sy my eerste pop vir my gegee en sy is nog altyd beskermend oor my en gee altyd my advies en sy het altyd waar om nie te gaan en waar om te gaan. So ek dink so. Ja, maar jy is ons baba sissie. Ek en my boetie en my sissie, die ouer is al 3 verskillik na by mekaar gebore. So ons het nooit regtig 'n klein boetie of 'n klein sissie gehad en toe kom jy. Is julle baie hegte gesin? Ja, nee, definitief. Ek en Anel kerba saam en ons as 'n gesin ook met al die klein kinders en ouma en oupa en almal ons ken nogal baie en lekker saam. Nou, Pulanius kan hier die tafel verlaat sonder skindernuus nie. Vertel vir ons iets van Anel wat min mense weet of glad nie van haar verwag nie. Iets wat ek dink verander het wat altyd was toe ek jonger was, is sy is baie deur mekaar in haar huislewe, maar sy is baie uitgesorteer in haar werkslewe. Met jou. En ek het ook gehoor, is nogal gevaarlik om te eet wat sy gemaak het. Is dit waar? O, nou moet jy mooi dink. Nee, ek dink nie so nie. Sy maak lekker slaai en broodjies. Ja, maar dis omtrent dit. Kom maar broodjies en slaai so kos. Kom ons eet. En kom ons klink ook 'n glasie op een van ons land se inspirerende vroue. Julle ken haar as Pulane in die Laan, maar wie is Masego Sehole? En Robbie Wessels se nuwe musiekvideo maak sy debuut.